toegepaste wetenskaplike fotografie en die man om te verduidelik wat dit is, is Shal Best van die Stellenbosch Instituut vir Fotografie. So dit klink baie futuristies, Shal. Weet jy, mense besef nie dat jy instrument of kamera soos instrument kan gebruik om opnames te maak behalwe nou die kommersiële tipe goed soos trouwens en portrette en modefoto's ensovoorts nie. Ek het hier in die vroeg 80's het ek na koerantwerk gedoen het, my eerste werk, het ek by WNR een pos gekry om een departement te begin wat toegepaste wetenskaplike fotografie doen, maar specifiek die instituut van WNR in Stellenbosch wat specialiseer in oceanologie opnames kan maak oor vastgemeerde skepe. Ons het bijvoorbeeld in Saldanha Bay het ons robotkameras in die een hoëtoring wat nou nog daar staan en so rondswaai, want hy is amper 10 verdiepings hoog kameras gemonteer wat spesifieke technieke, fotografische technieke soos chronocycle techniek gebruik wat elke 2 sekondes voor een rampie geskiet, so die foto's word versnel en dan word sekere punte gedigiteer op die rekenaar en op die achter in die focal plane van die camera sodat die films of die data teruggestuur kan word na die laboratorium toe en dan verwerk word sodat jy precies kan bepaal wat se type beweging vertikaal, horizontaal die skip deurgaan, want die groot probleem is dat dan na hawe is juist die hulle het gewellige lang golfduinings so van die super tankers en uisterstraars vat nog hulle groot naak, ja, en die sal het gebeur op die spaarhawe waar hulle die hawe net soos 2 meter dieper maak, maar jy kan nie instrument op die skip sit nie, want die skip is op pad Taiwan toe, so om het af te kry is weer een story en daar het ons bijvoorbeeld die camera gemonteer, hulle huisgebouw op die hawe meer en die sal het techniek gebruik wat jy elke 2 sekondes skiet rolle en rolle films destijds en dan terugstuur laptop toe wat het gedigiteer word om te bepaal hoeveel in die swakste moeilike toestande hoeveel beweging onder die skip is en dan kan hulle bepaal of hulle groter skepe, as die hawe 2 meter dieper maak, hoeveel tonne maat skepe, groter skepe hulle kan toelaat. So, en dit is, jy weet, as jy nou vergelijk, inkomste gewys in fotografie is dit soos een mega. Destijds het ons soos 800.000 rand en dit is in die succes in die 80's gekry om die techniek uit te werk. My mentor destijds was George Kluger gewees, hy is nou nie meer met ons nie, maar fantastisch. En die werkzaam met ingenieurs en wiskundiges wat soos die hele spanpoging met die hele ding doen, ja. Die cellen in Stellenbosch is daar ook modelsale wat dollos bewegings, klein model dollosse, en dan word hulle in een windtonnel gesit, precies vermaande word die golwe uitgesteerd en word daar gemonitor wat die type ontwerp van die dollos klou die beste vast. En die selde soortgelijke technieke word daarvoor gebruik. Ag, die stroombewegings, ek het destijds ook begin vlieg omdat ons so baie lagfoto's doen het van kuslijne, want toegepaste wetenskapelike fotografie is nie die ingenieurs gedeelte nie, hulle die marine gedeelte wat hulle plankton bestudeer in die breekzone, so ons het gereel haai by Strandfontein onder andere waar rioolpype en klips in, by the way, waar die rool uitvloeisels uitkom en wat ons aan rhodamine kleerstof in die pijpe inpomp en dan vlieg ons oor die kuslijn soos in verere en skiet foto's verticaal wat ons dan precies kan sien waar die planktonbewegings is en ook waar die rolpijpe gaat het, waar het verkeerde plekke en mense kan waarschuw dat die strande hulle uitkom. Ek wil sê, laat maar weet as dit weer gebeur, so dat ek mense kan waarschuw, maar het klink amper asof jy wetenskap ook moet studeer om dit te kan doen, of is dit net dat jy jouself moet oplei as fotograaf op so'n manier om betrokken te raak by die loopbaan? Weet jy, ek het destijds begin as een baie technische fotograaf en ek het gehou daarvan, maar het is definitief een reuse spanpoging, weet jy, het is die werkzaam dat wetenskapelik is wat uiteindelik die data gaan verwerk, so die toegepaste fotografie is maar om die techniek te kan, en daar is baie specialist type kameras te kan weet om hulle te werk. In Australië, ek denk is die enigste kursus wat daar bestaan wat jy graad kursus kan doen in Applied Scientific Photography. Hier by ons word ook baie werke aangebied soos by metallurgie en medische fakulteite, so dit klassificeer ook onder toegepaste wetenskapelike fotografie. Tandheelkunde weet ek ook, het een permanente fotograaf by Tygerberg Hospitaal wat specifiek fotografie doen in die medische lijn, ja.
is dan wonderlik as mens dink aan die loopbane wat daar bestaan, wat ons nie van weet nie. En vooral as 'n kind dan besluit om te gaan studeer of dink aan 'n loopbaanrigting in die toekoms, dan is 'n mens net nie bewus van hierdie wonderlike studierigtings en loopbane wat waarvan vir mense wel beskikbaar is nie. Ja, ek dink jy weet dis om te begin mense maar by die basics en dan ene van die tyd moet jy spesialiseer. Op 'n stadium het ek altyd vir my studente gesê, jy weet jy hoe meer vrae in Suid-Afrika, hoe meer jy verskillende goed kan doen, hoe beter, want jy weet ons werk is maar meer beperk hier soos wat jy in Europa gaan werk, maar uiteindelik as jy wil regtig langtermyn settle in so 'n spesifieke fotografielyn, moet jy maar of in advertising ingaan of die tipe werk. Maar dit is baie belangrik dat dit met jou persoonlikheid pas. Dis nie almal wat in die windtunnel in die winter in Stellenbosch gaan sit en daarosou sit en dophou nie, verstaan jy? So baie ons het by die oseanologie instituut het ons baie Hollanders gehad want hulle blink ons baie uit met hulle die duike in Nederland wat hulle so ongelooflike deurbrake gemaak het. So daai ouens is absoluut gefokus en sit net dit en doen. So jy het 'n persoonlikheid nodig om vir lang termyn te hou daarby. Baie geduld. Dit is 'n toegepaste wetenskaplike fotografie hier op RSG by Southwest. Hy is van die Stellenbosch Instituut vir Fotografie en ek weet baie mense het kontak besonder hierdie gesoek gebaseer op die onderhoud waar jy byvoorbeeld werk op skepe kan gaan doen. Goeie, jy weet, salarisse wat hierdie mense verdien op skepe om foto's te gaan neem. Jy kan gerus kyk op sips.co.za. Dankie Jean. Baie dankie.